Goedemorgen, Mariette Roos van Bosveld Review. Ek is hier saam Marcel Maritz, Limpopo-leier van die Vryheidsfront Plus. Ons is hier vir die openbare verhoor oor grondonteiening sonder vergoeding. Marcel, wat is jou verwagtinge vandag hier? Hoe dink jy gaan jy verloop? Goeie Mariette, baie dankie vir die geleentheid. Ja, het is een groot oomblik vir die minderheidsgroepen vandag. Om te wys, ons gaan nie dood dat ons grond plaas in huise gepak word nie. Ek dink die opkomst soos die stadium van die minderheidsgroepen baie goed. Ons gaan een punt bewys vandag. Ek moet gaan vreedsaam verloot. Al te sê, ons kant sal definitief vreedsaam wees. Maar ons wil een standpunt inneem dat ons grond sal nie gevat word. Net sonder betaling nie. Om het geen ene land grond gesteel nie, of een huis gesteel nie. En die boodskap moet begin die die wereld gesien word. Ons steel nie grond nie. Ons werk vir ons grond. En daar is een aktekantoor. Dit is waar jy registreer om jou akte te wat jy gekoop het. En die bank leen vir jou geld. As ene steel, steel allemaal. En ek dink die boere het die reg om te beklei vandag vir hulle plase. En ek glo ook ons sal een goeie opkomst hê vandag en een goeie indruk skep. Baie dankie. Ons sal julle deur die loop van die dag op hoogte hou wat hier gebeur.